Franco Ferreira, graad 7, Laerskool GAS, Noordwes. Wie nie waag nie, kom nie aan die ander kant van die straat nie. Voorsitter, hoekom het die hoender oor die pad gestap? Dit is 'n feit, soos 'n veer, dat mens soms kanse moet waag. Maar voordat jy, soos ons gevleelde vriend, net eenvoudig laat wiel, moet jy vir jouself 3 vrae vra. Nommer 1, is daar dalk 'n bietjie donkie in my? Hulle sê, net 'n donkie stamp sy kop 2 keer teen dieselfde klip. Ons moet leer uit ons foute. Albert Einstein het gesê dat diegene wat nog nie misluk het nie, nog nooit iets nuuts aangepak het nie. As jy egter aanhou om soos 'n donkie jou kop teen dieselfde waagklip te stamp, beter jy vinnig leer. In die 21 Desember 2022 artikel, Wanneer mens foute maak, op die sielkundeblog psychologytoday.com, beweer professor in sielkunde Elisabeth Roemer dat mens herhaalde foute moet ontleed. Ek het een keer baie van 'n sekere meisie gehou, maar elke keer as ek wou waag om haar te vra of ek vir haar iets by Snoepie kan koop, het my tong dik geraak in my mond. En dan sê ek net, wel, niks. Dit het my 7 maande gevat om my donkie gedrag te ontleed. Maar teen daai tyd het sy klaar ja gesê vir Snoepie spookhaas en eet, saam met 'n ander ou. Ek het my les geleer. As dit by die skoner geslag kom, is daar net een reël. Wie nie waag nie, wen nie. As my hart egter weer 'n mooi meisie sou gewaar, gaan ek wraggies die donkie in my nek omdraai. Hoe vinniger jy leer uit ondervinding, hoe beter. Die tweede vraag is eintlik baie eenvoudig. Hoe affekteer my waaghalsigheid die ander hoenders in die hok? Wat gebeur as Faf byvoorbeeld waag om sommer net 'n skepskop oor die pale te skop, as hulle eintlik naby genoeg was om te gaan vir die 3? Hy gaan mos die hele reënboognasie die hoenders inmaak, nie waar nie? Op die ouerskap webwerf verywellfamily.com in die 25 Oktober 2021 artikel, Hoe om jou kind te leer om 'n goeie spanmaat te wees, sê die kindersielkundige Anne-Louise Lockhart dat mens moet leer dat jy meer verantwoordelik moet wees om jou spanmaats te dra. Voormalige sportafrigter Rion Jansen van Rensburg sê dat spanlede mekaar aanspreeklik moet hou vir hul aksies. Dit lees ek in die artikel Hoekom is spanwerk so belangrik en hoe kweek ek dit op Solidariteit se webwerf 12 Maart 2022. Jou gesin is 'n span, soos jou klas, jou vriendekring en selfs ons reënboognasie. So moenie net aan jouself dink as jy waag nie. Die laaste, maar die belangrikste vraag, wat is op die spel? As jy nou waag en jy wen nie, sal jy met die verlies kan leef. As jy egter niks het om te verloor nie, hoekom waag jy dit nie? Wildskooldosent aan die Solidariteit Skoolondersteuningsentrum sê in die artikel, kinders moet ook self leer kies, Marula Media, 9 November 2021, dat kinders wat van kleins af geleentheid kry om self keuses te maak, makliker opsies kan opweeg. Jy hoef nie verward rond te pik nie. Kyk mooi nugter na die saak, maak seker jy verstaan wat op die spel is, en dan besluit jy of dit die moeite werd is om te waag of nie. Dames en here, ek glo u sien dat ek nie sommer net 'n kreelhandjie is wat deur my nek praat nie. So ek vat saam. Voor jy waag, moet jy 3 vrae vra. Is hier dalk donkie in my wat eers iets moet leer? Hoe word die ander hoenders in die hok geaffekteer? En wat kan ek verloor of wen? Dan eers mag jy jou lyf hoender hou en oor die straat stap. As iemand jou dan sou vra, hoekom het die hoender oor die straat gestap? Kan jy met selfvertroue antwoord, wie nie waag nie, kom nie aan die ander kant van die straat nie. By die hoender, by die Kentucky Fried, by die hoender, by die lemonade.